Goeiemiddag en weer eens baie hartelijk welkom bij die HNP se inligtingdiens volgende videogesprek wat ons vir u bring. U sal onthou die laaste keer het ons gepraat oor 27 April wat deur meneer Andries Breitenbach genoem is die dag van skande. Gelukkig het ons daarom in ons volkslewe ook ander dae wat nie heeltemal dae van skande is nie, wat eintlik groot hoogtepunte was. Dalk selfs nog kan wees afhangende van hoe ons dit gaan hanteer. Een van die dae is die 31ste Mei wat nou voor die deur lê. En ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor 31 Mei, sy historiese betekenis en ook wat dit vir vandag vir ons nog kan beteken of behoort te beteken. En weer saam met my is meneer Andries Breitenbach, voormalige leier van die HNP, ook 'n man wat al sy geskiedenis goed ken. Andries, as ek reg onthou, het jy 'n M-verhandeling in geskiedenis gedoen, hè? Ja, dat is recht. So, dit maak jou gelukkig gesaghebbend om te kan gesels oor 31 Mei. Waar begin ons met 31 Mei? Want daar was al heel wat daar in ons geskiedenis wat betekenis gehad het, ne? Henk, jy weet, datums het betekenis in die lewe van die mensdom. Elke mens het maar datums wat jy onthou. Jou geboortedatum, jou huweliksdatum, datums waar daar besondere dinge gebeur het, maar so ook in 'n volk se geskiedenis is datums mylpale wat 'n volk onthou, mylpale van skande soos 27 April wat jy genoem het, maar ook ander datums van oorwinning. Ons dink aan Majuba, ons dink aan genoeg ander geleenthede. Nou 31 Mei is een van daardie datums wat bakens in ons geskiedenis afpen. En die betekenis daarvan, die moet een mens nooit lig skat nie. Ek het genoem by die vorige gesprek dat 31 Mei 1902 was die datum, dit was die droewigste datum in ons geskiedenis. Omdat op daardie datum die Boerenrepublieke hulle onafhanklikheid verloor het. Nou is het merkwaardig, jy weet, dat die Engelse het 27 februari, Majuba dag, onthou, omdat hulle daar die neerlaag gelei het, en toe hulle nou uiteindelik in die Tweede Vryheidsoorlog daar die datum wou uitwis, het hulle gekom met die greep van greep. Remember Majuba. Remember of Revenge Majuba. En ek dink in die hart van die boerevolk was daar maar altyd ook die geval of die begeerte om 31 Mei 1902 te kan uitwis. Maar het was nie so maklik nie as gevolg van die omstandighede. Die boere het kort na die Tweede Vryheidsoorlog selfregering gekry, maar uiteindelik die eerste keer wat ons nou weer met 31 Mei te doen kry was in 1910. Met Uniewording. Maar ek wil jou net onderbreek, toe ons net nou voor ons met ons gesprek begin het, het jy baie ander interessante historiese gegewe gegee oor 31 Mei 1900. Ja, 31 Mei 1900, dit was nou 8 maande na die aanvang van die oorlog. En dit was nou 'n week voor het Pretoria aangeneem is, Bloemfontein was klaar aangeneem, toe die boere-generaals van Pretoria, al die senior-generaals, by mekaar gekom en hulle het besluit, maar daar moet nou vrede gesluit word. En hulle het op die aand van 31 Mei, en ek dink nie dit was berekend nie, het hulle by president Kreur aanbeveel dat daar moet vrede gesluit word. En president Kreur was gebind deur die ooreenkomst met die Vrystaatse president om eers hom te raadpleeg voordat hulle kon. En president Steyn was baie teleurgesteld toe hy hierdie aanbeveling van die boere-generaals hoor. En hy het vir Kreur terug laat weet, daar sal onder geen omstandighede vrede gesluit word nie, al moet die Vrystaat alleen voortgaan. En Jan Smuts, wat deel was van daardie vergadering, meer 'n toehoorder as 'n deelnemer, het dit prachtig beskryf ernstig. Hy het gesê dat die boere moes daar kies tussen lewe en dood. En Steyn
het eindelijk vir hulle die dood gekies. Maar daarna sou die boere lewe, want hulle sou nooit met gesigte waarop skande gerus het, deur die lewe kon gaan nie. Inteendeel, hulle sou met opgerigte hoof enig iemand nie oog kon kyk daarna. Omdat daar die beslissing van president Steyn hulle gedwing het om 2 jaar langer oorlog te maak. En in daardie 2 jaar was die verliese in die oorlog was geweldig groot in vergelijking met wat hulle tot op daardie stadium gelei het. Trouwens, dit wat hulle tot op daardie stadium gelei het was eintlik maar gering. Want onthou, dit was enkele dae daarna Pretoria is ingeneem en na die slag van Donkerhoek wat plaasgevind het by Afte in die 12de Junie, toe het Roberts besef, maar die boere is nie van plan om oor te gee nie. En 4 dae daarna, toe daar die beruchte proklamasie van 16 Junie, wat ons herdenk as concentratiekampdag, het hy dit uitgevaardig. Maar goed, concentratiekampdag gaan ons een aparte gesprek van maken. Ons gaan anders daarin. Maar dit was net interessant, so ons het nou 31 Mei, ek wil amper sê onbedoeld, 1900 gehad, toe het ons 2 jaar later die vredesluiting gehad, wat die grootste verlies in ons volk was, wat jy net nog gesê het, en toe het jy nou net begin raak aan 31 Mei 1910. Ja, toe is 31 Mei 1910 daar, en dis toe nou unifikasie, waar die voormalige boerenrepublieke, nou ja, tot op daai stadium was daar die voormalige boerenrepublieke was nou Britse kolonies. En van die republikeinse ideaal was daar niks sigbaar oor nie. En dan natuurlijk die ander state in Suider-Afrika was allemaal onder Britse beheer. En met unificatie toe het al daar die state nou is hulle saamgesnoer in een unie. En wat ons ook al vandag mag sê oor unificatie, en ek weet baie van ons voel maar baie negatief, die feit is dat die voorste boerenleiers, mannen soos generaal de Wet, generaal de Larey, president Steyn self, het daar die unificatie in een baie positieve lig gesien. Omdat vir hulle was dit eintlik die vervulling van een ander ideaal, en dit is dat die Afrikanerdom weer in een staatkundige eenheid by mekaar gebring is. En daarom het hulle ook hulle steun gegee aan die hele saak. Nou ja, ons weet wat verder gebeur het, toe was die hele Unie nou een praktische Britse kolonie. Maar toch met een boerengeneraal as eerste minister. Ja, een boerengeneraal met een Engelse hart. En ondersteun deur Jan Smuts, wat ook maar totaal ver-Engels het in daardie tyd. En dit was natuurlijk baie gerieflik om daar die boerengeneraals te gebruik, want hulle het geglo, die Engelse, as jy die boerenleiers kom oortrek en oorhaal, hulle rugge warm klop en hulle allerhande ere titels gee, dan het jy die volk ook nou saamgesleep. Nou ja. En daarie was een bykie een foutjie in hulle denken geweest. Daarie was een foutjie in hulle denken, want gelukkig was daar een man soos generaal Herzog, wat natuurlijk baie sterk gestaan het op die Afrikanerse standpunte en selfstandigheid. Nietemin, toe in, nou tot op daardie stadium, en van daaraf aan, van 1910 af aan, vir die volgende, hoeveel, 18 jaar, toe was die amptelike vlag van Suid-Afrika was die gehate Britse Union Jack. Elke slag as jy na hom moes opkyk, dan moes elke boer weet, hulle is verower. En boonbehalwe dit was eintlik maar die God save the King, praktisch die volkslied van Suid-Afrika, waarvoor hulle nou moes op aandag staan en die soort van ding. Interessante parallel wat die mens met vandag kan vat, ne? Ja. As ons nou vandag by een vlagpaal voorbij stap en jy sien ook die vreemde kleurige ding, dan krijg jy ons die selle idee as wat die boere die tijd gehad het met die Union Jack. Jy is verover. En as jy nou na
die heilige lied wat hulle landslied noem, moet luister, dan kom jy ook achter, jy is verower. En dit kon net sowel God Save the Queen gewees het. Dit is heel te maal soos jy daar sê. Met ander woorde, die gewone volk, ons, boere, Afrikaners, ons kyk na daardie simbole en ons besef, maar ons, dit spreek nie tot ons nie, en dit het niks, ons het niks daaraan nie. Correct. En ons wil niks daaraan heen nie. Maar toe in 1926, toe Dr. Malan, die stryd aan die gang gesit, dat Suid-Afrika moet sy eie vlag hê. Nou moet ek sê, voor dit, hier in, aan die einde van die Eerste Wêreldoorlog, toe die Britte al toegegee dat, omdat ons 'n selfregerende kolonie is, hulle het gepraat van dominiums, kan ons eintlik oor ons eie lotgevalle besluit. Maar dit was nêrens regtens vasgelê nie. In elk geval, Dr. Malan toe begin met 'n proses om 'n eie Suid-Afrikaanse vlag daar gestel te kry. En snaaks genoeg, Dr. Malan het gesê, hy wou voel dat dit moet 'n skoon vlag wees, wat geen van die ou simbole bevat nie. Deur die hele loop van die vlagproses het dit toe so gekom dat die ou simbole toe in die middel van die vlag daar is, maar teen sy sin met die Union Jack in die ereplek, dus naast aan die vlagpaal. En daardie vlag is toe gehuis vir die eerste keer amptelik op die 31ste Mei 1928. Vir die boere moes dit gevoel het na 'n klein oorwinnetjie oor die 31 Mei van 1902. Maar 'n ander belangrike ding wat gebeur het by daardie geleentheid is dat die stem van Suid-Afrika was nou al 'n klompie jare tevore deur Langenhoven geskryf, en daardie lied het in die hart van die volk 'n plek gekry, in die hart van die Afrikaner deel van die volk, nie die Engelse nie. En hulle wou dit graag as volkslied hê. In prakties, die facto het eintlik maar die volkslied geword vir die Afrikaner, vir die boere. Maar die regering kon dit nou nie volkslied maak nie, omdat die Engelse nou nie erg daaraan gehad het nie. Maar op daardie dag, terwyl daardie vlag ook vir die eerste keer gehuis is, toe het 'n massakoor van kinders die stem van Suid-Afrika daar voor die senaatsaal gesing, tot natuurlik groot vreugde. En dit was ook amptelik op die program aangedui. Goed, die God Save the King het ook geklink daai dag, maar ons weet mos nou. Maar dit was al twee liedere geweest, dit was nie 'n samevlansing nie. Dit was nie 'n samevlansing nie. En die een het gekom met die hart van die volk, en die ander een was nou maar daar omdat hy nog daar was. Nou ja, die volgende mylpaal van 31 Mei was toe ons uiteindelik republiek geword het. 31 Mei 1961, en dit is waaroor het van ons gaan. Met daardie republiekwording op 31 Mei, en dit was baie berekend gekies, daardie datum, was dit eintlik 'n uitwissing van 31 Mei 1902. Dit was 'n baie groter oorwinning as wat die Engelse oorwinning oor die Boerrepublieke was. Want nou was ook die voormalige Britse kolonies was deel van hierdie republiek wat hulle nie wou gehad het nie. En interessant, ek het nie daardie syfers in my kop nie, dink jy het dit waarskynlik baie meer. Ek vermoed dat Natal het in die referendum oor republiek wording daar teen gestem. Ja, ek dink jy is reg, en dit is so dat Natal wou eintlik afskei. En ek dink vandag sal baie van ons sê, dit is jammer, hulle het nie maar afgeskei en klaar gekry. Want Natal het nie net 'n groot komponent Engelsgesindes gehad nie, en vandag seker nog, maar ons weet allemaal wat is die situasie met die Zulus daar.
Maar nou die feit is dat, jy weet, daar die oorwinning van 31 Mei 1961 was eintlik 'n baie groter triomf vir die Afrikaner as wat ons mense deesdae besef. Republiekwording was nie vir ons maar net 'n verandering van staatsvorm nie. En 'n verandering van die konstitusionele posisie van hier van Suid-Afrika nie. Om die waarheid te sê, in 1934 toe het die parlement van Suid-Afrika die statuswet wat die status van die Unie van Suid-Afrika bepaal het aangeneem, en daardie statuswet het eintlik al bepaal dat die parlement van Suid-Afrika is soewerein. Hulle het daardie wat is het van Westminster, het hulle met daardie wet het hulle nou wetgewende gesag gegee in Suid-Afrika, die statuut van Westminster wat toe al in Engeland aanvaar was, en die uitvoerende raad wat daarna gevolg het was dan 'n Suid-Afrikaanse uitvoerende raad, ons eie een, nie meer Britse ministers nie, en die soort van ding. Dit het eintlik die soewereiniteit van Suid-Afrika of ons parlement dan vastgelê in wetgewing, en daardeur daardie hele situasie geskep wat ons wou gehad het, behalwe ons was nog deel van die Britse Ryk, en daardie wet het terloops ook bepaal dat ons nie meer deur die Britse regering met die koning kon kommunikeer nie. Nou, ek weet nie wat ons met die ou drommel sou wou praat nie, maar nietemin, ons het toen ons eie gouverneur-generaal gehad wat direct met hom gepraat het. So, hoewel die statuswet het in 1934 daar was, was dit republiekwording wat Suid-Afrika finaal losgeknoop het van die Britse Ryk, en ons het trots gegee het, vir ons gesê het, maar nou is ons een land wat op ons eie voete staan, soeverein. En het was toch baie duidelik dat na republiekwording die geweldige ekonomiese vooruitgang wat ons gehad het, buiten die state, en die geweldige groei wat ons gehad het, as een mens vandag terugkijk na daardie dinge, dan was dit eintlik fenomenaal wat Suid-Afrika vooruitgegaan het op alle gebiede, literêre gebied, wetenskaplike gebied, technologie wat ontwikkel het, al daardie dinge. En dit is daarom nodig dat ons daardie historiese gebeurtenis op 'n gepaste wyse in herinnering sal roep, want dit gee ook vir ons weer 'n vooruitsig wat vir ons sê, maar 60 jaar tevore, 61 jaar tevore was ons volk absoluut in die diepte en neergeslaan. 61 jaar daarna toe was het ons grootste triomf, en nou kan ons dieselfde sê wat betref 27 April 1994. Ons weet nie wat voorlê nie, maar ons het die hoop en die verwagting, en ons sien ons wie is besig om vooruit te gaan in hierdie land, die Afrikaner wat wil. So ek dink ons moet nie moed verloor nie, inteendeel, ons moet republiekwording aangryp as 'n geleentheid om daardie oorwinnings wat ons behaal het en die pad wat ons gestap het en die proses wat vir ons tot vryheid gelei het, om dit in herinnering te roep en te koester en weer ons pad vorentoe te loop totdat ons uiteindelik weer ons oorwinning sal behaal en as volk soewerein en trots in hierdie wêreld sal staan. Iets wat ek nou so half aan dink, elke jaar kom daar so etlike duisende van ons volksgenote by mekaar op 27 februari of nabij 27 februari daar by Majuba om dit te herdenk, terwyl Republiekdag word op hierdie stadium eintlik net hier en daar met 'n klein geleentheid herdenk. Is dit nie weer nodig dat 'n mens 'n groot Republiekdag by mekaar moet kry
hierdie jaar is nou te kort, maar dat die mens kyk, dat die mens so'n beplanning maak, dat die mens volgende jaar weer vir 'n slag 'n baie goeie, ordentlike republiekfees hou, om al die goed wat jy nou gesê het, weer by ons mense te kry, en vooral by ons jong mense. Miskien is 1966 'n goeie geleentheid, want het is dan nou vyf, het is daarom nou 2026 dan? Ja. Ja. Nou, ja, ek dink jy is reg, Henk. Kyk, ons mense is nou maar geneig om 'n ding soos Majuba te herdenk, heeltemal tereg, en dit moet so voortgaan. Maar het lyk vir my, militaire oorwinnings is altyd meer dramatisch as politieke oorwinnings. Ja, dit vat so die verbeelding aan, he. En dit gebeur in een kort tydjie, en natuurlijk, ons mense se kennis van die politiek, en die geweldige politieke strijd wat gestry is, by die jong mense bestaan daar geen kennis daarover. En omdat daar nie kennis is oor die hele proces nie, daarom is ons jong mense maar ongeërgd daarover. Maar daar neem we daarom nog van ons geslag wat daar die strijd deurgegaan het, van het ons in die lewe gekom het, en toe was dit ook al eind aan. En ek dink dit is 'n baie goeie wenk wat jy hier het, ja, dat die mens moet daar die geleentheid wat om nou oor sê jaar of twee van voordoen, ons moet die geleentheid om dit te herdenk gebruik in ons voorbereiding en 'n oordentlike saamtrek waar ons volks moreel weer gebou kan word en ons ideale vooruit gestel kan word en waar ons geestelik voorberei om daardie ideale weer te bereik, dat ons weer ons eie vlag en weer ons eie volkslied het, dat ons weer ons eie vlag en weer ons eie volkslied, maar ons eie land het en ons eie regering, dis waar oor dit gaan, 'n soevereine regering en ons soevereiniteit as eie volk met 'n eie land deur die wêreld erken word. Annelies, baie dankie, dis baie insiggewende gesprek. Ons het dan gesels met meneer Annelies Breitenbach oor 31 Mei. So as jy 31 Mei wakker word, dink aan die republiek. En al is daar nou verspotte mense wat sê dat daardie vlag van daardie republiek nou sogenaamd haatspraak verteenwoordig, huis hom maar, toon hom maar, dra hom, wees trots op wie jy is en wat jy is. Tot de volgende keer, alles van die beste.